Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 103 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran. En die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. And Alhamdulillah, is what we mentioned, we have completed now. We have completed Surah Al-Fatiha, Surah Baqarah, Surah Al-Imran. And in yesterday's episode, Alhamdulillah, we have completed Surah Nisa, Woman, die Vroue. And now we are starting with Surah Maida. Surah Maida, the table spread, die daaglikse brood, one comprising 120 verses, 120 verse. And there's some very, very powerful verses in this Quran, at least in this chapter, as well as I think the very last verse or revelation that was revealed, that this day have I perfected your religion for you, right? But let's get going with this step by step, right? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode number 103, Hoofstuk 5, die gedekte tafel, Surah 5, Surah Al-Maida, Hoofstuk 5, die gedekte tafel, afdeling 1 van Hoofstuk 5, volmaaktheid van die godsdienst van Islam. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. O julle gelowiges, kom jul verpligtinge na. Kos wat wettig is vir julle om te eet, sluit in viervoetige vee, behalwe dit wat julle voorheen reeds verbied is, op voorwaarde dat julle nie die verbod op hulle, wanneer julle op die bedevaart, die Hajj of die Umrah is, skend nie. Voorwaar, Allah gebied wat hy wil. O julle gelowiges, ontheilig nie die tekens van Allah nie, ook nie die heilige maand, of die offerande, of die offerdiere met die offertekens, of hulle wat die heilige huis besoek om die genade van hul Heer en sy welbehae te soek nie. En wanneer julle van die pelgrimsverpligtinge verlos is, mag julle gaan jag, en moenie dat haat, omdat hulle julle toegang tot die heilige Kaaba geweier het, julle tot oortreding aanspoor nie, en help mekaar in deugsaamheid en godvreesendheid, maar staan mekaar nie by in sonde en geweldpleging nie, en wees bewus van Allah, God conscious, taqwa. Waarlik, Allah is 'n streng tugmeester. Dit is vir julle verbode om die vleis van iets te eet wat op natuurlike wyse gesterf het, of bloed, of varkvleis, die ham en bacon en al daardie, right? Of enig iets waaroor 'n ander naam as die van Allah uitgeroep is, of 'n vierwurgde dier, of 'n dier wat doodgeslaan is, of wat doodgeval het, of wat deur die horings van diere gedood is, of waaraan die roofdiere gevreet het. Niks behalwe wat u self geslag het nie. Alles is ook verbode wat op stene geslag is, wat vir afgode opgestel is, of dit wat julle met pyle verdeel het. Dit is 'n oortreding. Wat is die pyle waarvoor geloot is? Vandag het die ongelowiges alle hoop opgegee ten opsigte van julle godsdiens. Vrees hulle nie, maar vrees my. Vandag, dit is 'n baie belangrike vers. Dit is chapter 5 vers nommer 3. Reg, nou ons begin weer. Vandag, dit is Nabi sallallahu alayhi wa sallam on his final Hajj, this is what was revealed, right, for the completion of the religion. Vandag het die ongelowiges alle hoop opgegee ten opsigte van julle godsdiens. Vrees hulle nie, maar vrees my. Vandag het ek julle godsdiens en geloof vervolmaak en my guns aan julle voltooi en Islam as lewenskode vir julle gekies. Maar wie deur honger genoodsaak word en dus nie met opset sonde pleeg nie, sal Allah waarlik vergewensgesind genadevol vind. So on this day have we completed your religion for you and have chosen Islam for you. And I think a few weeks after that, 1 or 2 months after that, Nabi sallallahu alayhi wasallam returned to his Lord. Amen, right? Hulle vra u aangaande wat hulle geoorleef is, sê, alle goeie dinge is aan julle geoorloof en die diere en roofvoëls wat julle afgerig het om te jag. Soos Allah julle onderrig het, eet dus van wat hulle vir julle vang en noem die naam van Allah daaroor. En wees bewus van Allah, voorwaar Allah is gou om rekenskap te eis. Alle goeie dinge is julle geoorloof. Die voedsel van die mense van die boek is julle geoorloof en julle voedsel vir hulle. En so ook om in die huwelik te tree is die keuse gelowige vrou en die keuse vrou van die mense van die boek, wanneer julle hul bruidskat aan hulle gee en 'n geldige huwelik met hulle aangaan en geen ontug pleeg, en hulle nie as geheime minnerase aanneem nie, en wie ook al die geloof verwerp, sy dade was waarlik te vergeefs, en in die hiernamaals sal hy tussen die verloordes wees. 104. Join me in the next episode, which is episode number 104 of chapter number 5, which is Surah Maida, the Heilige Quran by Imam Baker. Please obtain your copy today. Contact the IDM 02731 3046883, IPCI 031 3060026 or 27, Muslim Judicial Council 021 6844606, or Muhammad's Hardware in Tshwane, Laudium 012 3746102. And this copy, I obtained it from Jones Yunus Musa Dada. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them all abundantly. Ameen. Ya Rabbal Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.